Hi baie, baie welkom by ons daaglikse oorsig van die volwasse Sabbatskoolles, saam SSL. Ons kyk die week na les 3, Twee Spunte, in ons reeks oor die Evangelie volgens Markus. Vandag se tema vir Woensdag 17 Julie is Toebroodjieverhaal deel 1, waar ons na Markus 3 vers 20 tot 35 gaan kyk. 'n Toebroodjieverhaal begin met een verhaal onderbreek dit halfpad met 'n tweede verhaal en keer dan terug na die eerste. Hier sien ons dat Jesus se geliefdes probeer ingryp om hom tot sy sinne te bring. Dis nou die booste sny. En die skrifgeleerdes van Jeruselem wat hom daarvan beskuldig dat hy met die duiwel saamwerk, dis nou die velsel. In die eerste deel die booste sny, probeer Jesus se geliefdes hom red omdat hulle dink Hy het sy verstand verloor. Hulle is bekommerd oor sy intense radikale bediening, soveel so dat hy nie eens eet nie. Die falsel verhaal Markus 3 vers 22 tot 30 handel oor die skrifgeleerdes wat Jesus daarvan beskuldig dat sy krag van die duiwel kom. Jesus antwoord hulle met twee argumente. Eerstens, Jesus vra hoe Satan homself kan uitdryf. Dit maak nie sin dat die duiwel homself sou ondermyn nie dit die absurditeit van die skrifgeleerders se bewering. En dan tweedens, Jesus gebruik die beeld van 'n sterk man wat vasgebind moet word voordat sy huis geplunder kan word. Hier is Jesus die een wat Satan oorwin en die gevangenes vrylaat. In Markus 3 vers 28 tot 30 verduidelik Jesus die onvergeeflike sonde, die sonde teen die Heilige Gees. Dit gebeur wanneer iemand die werk van die Heilige Gees aan die duiwel toeskryf. Die skrifgeleerders het gesê dat Jesus 'n onrein gees het terwyl hy in werklikheid deur die Heilige Gees gelei is. As iemand die Heilige Gees se werk as die duiwel se werk beskou, sal hulle nie die leiding van die Heilige Gees volg nie. Sommige gelowiges mag dalk vrees dat hulle die onvergeeflike sonde gepleeg het. Wel, hierdie vrees is egter 'n teken dat jy dit nie gepleeg het nie. As jy bang is dat jy die Heilige Gees gesondig het, beteken dit dat jy die invloed van die Heilige Gees erken en respekteer, wat onmoontlik is as jy die Gees se werk as die duiwelsin beskou. Hoe pas ons dit toe in ons eie lewens? Ons moet versigtig wees om nie die werk van die Heilige Gees te misken of te beskou as iets boos nie. Ons moet oop wees vir die leiding van die Heilige Gees en sensitief wees vir sy invloed in ons lewens. Dankie dat jy vandag saam geluister het. Kom ons bly fokus op die werk van die Heilige Gees in ons lewens en vermy die gevaar om sy werk te misken. Tot volgende keer. God se reges seën.